Jakobus 2 vers 17 sê: "So is dit ook met die geloof. As dit nie tot dade kom nie, is dit sigself dood." God antwoord ons gebede, maar soms wag hy ook dat ons die stap neem na redding toe wat hy reeds gestuur het. Ek weet nie of julle al gehoor het van die man wat in 'n vloed vasgevang was en aanhou sê het nie: "God sal my red." Daar was 'n man wat in sy huis vasgesit het toe die water begin styg het. 'n Boot het verbygekom en vir hom gesê: "Klim in, ons red jou." Maar hy het gesê: "Nee, dankie. God sal my red." Later kom 'n tweede boot en weer weier hy: "God sal my red." Uiteindelik kom daar 'n helikopter en gooi vir hom 'n tou af en sê: "Klim in." En weer eens sê hy: "Nee, God sal my red." Hy verdrink, hy gaan hemel toe en hy vra vir God: "Here, hoekom het U my nie gered nie?" En God antwoord: "Maar ek het vir jou 'n boot en 'n helikopter gestuur." Baie keer verwag ons dat God op 'n sekere manier moet werk, maar hy stuur dikwels die geleentheid in maniere wat ons nie altyd herken nie. Vandag wil ek net die Here dank vir die pad waarop hy my geplaas het, die reis na ware vryheid. Ek is so dankbaar dat ek my storie in gisteraand se webinar kon deel en ek hoop regtig waar ek kon 'n paar harte aanraak. En onthou, die Here stuur nie altyd vir ons redding op die mees obvious way nie. Jy het net nodig om daai eerste tree te vat en as hy vir jou iets oor jou pad sit, glo en vertrou dat dit die regte weg is.